Het is zo lekker om samen met jou te keier vandaag. Hallo, ijsmeis. Hallo, Tannie Soekie. Wat het jy daar? Wel, dis iets wat ek persent gekry het. Dis my geskenkie. Ek wil ook een nie. Kan ek een gaan koop? Wel, mens kan nou nie regtig 'n geskenk gaan koop nie. Die ou wat hom gekoop het, het klaar betaal vir hom. So dis my geskenk. Maar maak het geoop. Nee, ek gaan het nie oopmaak nie. Ek wonder, wat is daarin? Miskien chocolade? Miskien nuwe oorbelle? Oeh, dit gaan lekker wees. Ach, maak hom gaan oop. Nee, ek gaan hom nie oopmaak. Dit is my geskenk. So ek kan hom hou so lank as wat ek wil. En wanneer ek alleen in my kamer is, dan gaan ek hom oopmaak. En vir my vriendin sê, baie dankie vir my groot geskenk. Maar weet jy, wat is die grootste geskenk wat God vir ons kan gee? Wel, seker kos en klere. Nee, nie die kos en klere wat ons dra, wat ons elke dag kry nie. Die grootste geskenk wat God ons kan gee, is die geskenk van vergifnis. En wanneer hy vir ons goed gee wat ons nie verdien nie, vooral vergifnis van sonde, dan sê ons hy is genadig. Het ons 'n genadige God? Ja, God is genadig, want hy gee vir ons 'n klomp goed wat ons nie verdien nie. Ons kan nie betaal daarvoor nie, ons verdien het nie, ons kan nie werk daarvoor nie. Hy gee dit net omdat hy 'n goeie God is en omdat hy genadig is. Sjoe, dis wonderlik. Is daar 'n Bybelversie? Ja, daar's 'n Bybelversie in Efesiërs 2 vers 8 en 9 wat sê, uit genade is ons gered, deur die geloof en dit nie uit onszelf nie. Dit is 'n gawe van God, sodat niemand kan roem nie. Dit is 'n gawe en dit is genade en dit is soos 'n geskenk en ek kan nie self daarvoor werk nie. Jy het alles baie mooi onthou. In Efesiërs 2 vers 8 en 9. Ja, dis wat die Bybelversie sê. Daar was 'n man eendag wat in Engeland gewoon het. Wat was sy naam? John Newton. En wat het hy gedoen? Hy het op 'n skip gewerk. Hy was die kaptein van 'n groot skip. En dan het hulle kos oorgevat na ander lande toe. Nie net kos nie. Hulle het slawe gehad binne in daai skepe. Wat se ding is 'n slaaf? 'n Slaaf is mense wat hulle gevang het teen hulle eie sin en eie wil, dan het hulle met kettinge vasgemaak en onder in daai skip gesit en na ander lande toe gegaan en dan verkoop dat hulle na ander lande hard kan werk. O, dis baie verkeerd. Wel, John Newton het gedink hy is goed en hy het gedink hy doen die regte ding, maar hy was nie lief vir Jesus nie. En toe het hy die slawe vrygelaat. Nee, nog nie, wag eers, hier kom die storie. Toe kom daar 'n verskriklike storm op die skip. En toe word hy bang. Ja, hy word bang. En toe sien hy op die skip is daar Christene wat staan en sing en God loof en prys en hulle is niks bang nie. En toe weet hy daar's 'n God. Ja, toe weet hy daar's 'n God. En toe roep hy tot God en hy sê, Here, bewaar ons asseblief as hierdie skip nie gaan sink nie, dan gaan ek God begin lief hê en dien. En toe gebeur het? Ja, toe gaan bedaar die storm op die see en die skip kom veilig by die land aan. Maar John Newton, die kaptein van die skip, het vir Jesus lief geraak. En toe het hy nog verder slawe gevat? Nee, dis juist die ding. Hy het toe nooit weer slawe vervoer nie. Hy het gesê, ek gaan nie meer lelik en slegte goed doen nie. Ek gaan nie mense seer maak of laat doodgaan of laat siek word in hierdie skepe van my nie. En toe is Jesus bly? Ja, want hy het besef dat God 'n genadige God is, wat vir hierdie mense lief is, hulle vergewe en vir hom vergewe. Het God hom regtig vergewe vir al hy lelike goed? Ja, God was genadig. En toe skryf John Newton 'n liedjie. Dis seker baie lank, ons kan hom seker nie meer sing nie. Nee, dis juist die grap. Dis honderde jare terug en ons sing nog steeds daai liedjie. Hoe gaan hy liedjie? Ek gaan nou die Afrikaanse liedjie sing, maar die Engelse liedjie se naam is eintlik Amazing Grace. Amazing Grace, that sounds familiar. Dit klink of ek het al gehoor het. Ja, die Afrikaanse woorde klink so. Genade onbeskryflik groot het u aan my bewys. Verlore seun, 'n wegloop kind, wie na die vaderhuis. Kan ek het gaan sing? Ek dink ek ken hom. Genade onbeskryflik groot het u aan my bewys. Verlore seun, 'n wegloop kind,
weer naar die vaderhuis. Sjoe, het is lekker om te weten dat God genadig is. Zo genadig dat oom Newton een liedje geskryf het oor hierdie genade van God. Ja, huis meis, ons moet altijd onthou. Ons kan hierdie geskenk van genade nie verdien nie. Ons kan nie eers daarvoor werk nie. Ja, en God gee dit uit sy hart uit, met liefde, omdat hy genadig is. Sjoe, dis wonderlik. En ek hoop julle allemaal onthou dit, en ek hoop julle gaan van mekaar mooi geskenkies gee, omdat mens nie geskenkie, wat jy van iemand anders krijgt, kan koop nie, en kan onthou dat God se genade gee hy vir allemaal. So, julle moet onthou om ons Facebook en ons YouTube te like, en in te skryf, en te deel met al julle maatjies. Tata! Dankie huismeis en dankie vir al julle maats. Dit was lekker om saam met jou te kuier. Tot volgende week waar ons verder leer oor wie God is.